En baie welkom vanmôre by ons daaglikse dagstukkie, 'n dubbel dosis van hoop. Vanmôre gaan ek met u praat oor die belofte. Ons het die afgelope week gepraat oor die twee verbonde en hoekom dit belangrik is dat jy weet in wat se verbond jy is. En vanmôre gaan ons praat oor die belofte wat kom deur die verbond wat ons met Christus het en dit is die Heilige Gees. Ons is in hierdie tyd van Pinkster en daarom gesels ons hieroor. Gee ons 'n bietjie inligting want ook Sondag gaan ons vir u bid wat graag wil gedoop word met die Heilige Gees. So kom ons kyk vanmôre. Vir wie het die Heilige Gees gekom? Jy weet sommige mense is onder die indruk dat die Heilige Gees net eenmalig gekom het. Dit is 'n eenmalige gebeurtenis gewees 2000 jaar gelede en daarna nooit weer nie. Dit is sommige mense se geloof. Sommige dink dat dit is net vir die Jode. Omdat dit daar in Jerusalem gebeur het, is dit nie vir ons nie, dis net vir die Jode. En sommige mense dink dat dit 'n ervaring is wat net vir Pinkster of charismatiese mense is. Maar ek wil vanmôre vir jou vra, kom ons gaan kyk wat sê die woord, die Bybel, wat in ons eie huise is. As jy 'n wedergebore kind van God is, wat glo in Jesus Christus, het jy deel geword van die nuwe verbond. Dit is wat ons hierdie hele week oor gepraat het. En daarom kan jy die belofte van die Heilige Gees ontvang. Dis al grond waarop jy die belofte kan ontvang, is as jy glo in Jesus Christus. Kom ons kyk in Lukas 24 vers 49. Hier beloof Jesus sy disippels dat hulle die belofte, dis die Heilige Gees, van die Vader sal ontvang. En dat hy hulle met krag van bo sal aandoen. En hierdie belofte word herhaal in Handelinge 1 vers 8. Kom ek lees vir julle, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, in Judea en Samaria en tot die einde van die aarde. Nou in Handelinge 2 vers 38 en 39 sê die woord, toe antwoord Petrus hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus. En God sal julle sondes vergewe en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Wat God beloof het, is vir julle en vir julle kinders en vir almal wat daar ver is. En hoor nou hierdie, vir almal wat die Here ons God na hom toe sal roep. So dit is vir wie die Heilige Gees gekom het. Dis vir almal wat God na hom toe roep deur Jesus Christus. Dit is nie vir 'n eksklusiewe groepie mense of 'n eksklusiewe groepie kerke nie. Dis vir elke kind van God. Dit sluit jou en dit sluit my in. Die enigste ding wat ons nodig het om die Heilige Gees te ontvang is ons geloof in Jesus Christus. Dis die kwalifiserende faktor. Jy moes Jesus al as jou saligmaker en koning ontvang. Met ander woorde, jy moet deel wees van hierdie nuwe verbond wat God met ons gemaak het, waarvan ons hierdie week gepraat het. So dit maak nie saak van watter denominasie of aan watter kerk jy behoort nie. As jy kwalifiseer, kan jy gedoop word met die Heilige Gees. Nou wat gebeur wanneer mens gedoop word met die Heilige Gees? Handelinge 2 vers 3 en 4. Kom ons lees dit. Eerstens sien ons daar dat die Heilige Gees was uitgestort op 120 disippels in die bovertrek. Almal is met die Heilige Gees vervul. En wat het toe gebeur? En hulle het in ander tale begin praat, soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het om onder sy leiding te doen. En dan sien ons ook in Handelinge 19 vers 2. Hier kom Paulus na Efese. En daar kom hy by 'n groepie gelowiges, ongeveer so 12, en hy vra vir hulle, het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowig geword het? Ons het nog nie eens gehoor of die Heilige Gees al gekom het nie, het hulle geantwoord. Vers 6, Paulus het hulle ook die hande opgelê, toe het die Heilige Gees op hulle gekom en hulle het ongewone tale of klanke gebruik en hulle het geprofeteer. Nou Handelinge 1 vers 8 sê, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Nou familie, hoekom God besluit het om dat dit so moet wees, weet ek nie. Hoekom het hy besluit dat
ons in 'n ander of 'n vreemde taal of klank moet praat wanneer ons die Heilige Gees ontvang, wanneer ons gedoop word met sy Gees. Ek weet nie. Maar hoekom moet ons hom bevraagteken? As dit is wat in die woord staan, moet ons dit aanvaar in geloof. Jy weet, ons is 'n multikulturele gemeente en vir ons is dit nie meer snaaks as 'n Franse dame langs my staan en sy praat in haar taal, dan is dit vreemd. So dit is vreemd vir ons natuurlike gedagtes, maar dit is nie vreemd vir God nie. Miskien is dit die rede. Maar die woord sê, eerstens, jy sal in vreemde taal of klank praat en jy sal krag ontvang. Jy sal sy getuie word en dis wat baie belangrik is. En weet jy wat gebeur nog? Hy skryf sy wet op die tafel van jou hart. Dis die dinge wat gebeur wanneer jy die Heilige Gees ontvang. Jy weet, ek kan net sê dat hierdie gebeurtenis in my lewe 'n waterskeiding oomblik was. Dit het regtig my geestelike lewe na 'n ander vlak toe geneem en dis 'n wonderlike ondervinding wat ons met die lewende God het op daai oomblik. En dit is 'n ondervinding wat vir elke een van sy kinders beskikbaar is. So ek wil die uitdaag in hierdie tyd wat ons voorberei vir Sondag vir die dooping in die Heilige Gees, maak jou hart oop, ondersoek die woord as jy nog nie seker is nie. Ondersoek die woord, maak jou hart oop en ontvang dit die belofte wat God ook vir jou het. Nou kom ons gaan vanmôre saam ook die nagmaal gebruik soos wat ons elke oggend gedoen het in hierdie grendeltyd hoor ek, soos hulle dit noem. En jy weet die brood is die liggaam van Christus. Hierdie is die covenant, dit is die verbond teken wat Christus vir ons gegee het om vir ons te sê ek verseël hierdie verbond met julle en hierdie elke keer as julle die nagmaal gebruik dan herinner julle mekaar aan al die beloftes wat ek vir julle gegee het wat ingesluit is in hierdie verbond. So kom ons neem dit vanmôre. Amen. Dankie Here Jesus. Dankie Vader. En dan ook so vanmôre neem ons die bloed van Jesus wat ons beskerm in hierdie tyd wat ons was van ons sondes, wat ons geregtig gemaak het, wat ons gewete gereinig het voor Christus. So kom neem dit vanmôre en ek herinner u aan dit wat Christus vir hy het die ingesluit. Sy verbond is insluit dit nie uitsluitlik nie. Amen. Kom ons bid net saam. Vader, ek kom vanmôre na u toe in Jesus naam. Here, en ek bid vir elke persoon wat miskien gaan luister na hierdie kort boodskapie en dit dalk vir hulle vreemde boodskap is of dis dalk iets vir hulle wat hulle nog nooit gehoor het. Ek bid Here dat u hulle gedagtes sal open, hulle hart sal open, hulle die geloof sal gee dat dit is vir hulle ook. Die Heilige Gees het gekom as 'n belofte vir elke een. En dat hulle harte sal oopmaak, Here, en te sê, Here, as dit vir my is, dan ontvang ek met blydskap dit die belofte, die Heilige Gees wat U ook vir my gestuur het. Ek eer U vanmôre daarvoor, dankie vir die woord wat uitgaan, Here. Laat dit kragtig, laat dit ondersteun en laat dit opbou vanmôre in Jesus naam. Amen. Dankie familie.